Hoe iemand het hierdie vir jou kom aflever? O ja. Is aantreklike jong man. Nee, dit is net my broer se vriend. Mooi seun. Gaan jy staproete doen? Nee. Ek gaan slaap en eet en lees en sleg wees. En nou presies se volgorde. En die rugsak? Wel, my broer het net vir sy vriend geleen, vir die otter. Maar dankie vir hierdie. Plezier. Ek hoop jy het 'n heerlike vakansie. Ja, thanks. Ek gaan nie, sonder twyfel. Okay, bye. Bye. Sal. Hou jou afstand soos gewoonlik. Let's not fuck it up. Kom. Stopperloos hier aan sit. Check. Ek moet dit nog petrol ingooi. Ek sal 'n gedagte. Jy okay? Ek's fine. Is jou hart ook fine? Amper. Moet ek kom gaan timmer? Pa, moet nie dit eers sê nie. Ja. Laat weet my wanneer jy jou passivisme oorwin het. Ek is nie snaaks nie, pa. Ek sien pa vanmiddag. Ek moet nou nie worry nie. Dis my job om te worry. Wees wakker. Dis 'n bose wêreld daar buite. Ai, pa. Lief jou. Ek's lief vir pa ook. Draai daar vooraf. Sit hier op pad net, draai net af daar. So kyk dit. Die eerste keer. Agter baie onthou. Altyd. Gaan weg.
Chill. Trek net af. Ek sal dit handle en nou aan smile. Shit. Shit. Piet! Okay. Doe het stil. Wel, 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 meneer. En wat het ons hier? Middag, kaptein. Ons te vinnig geruim. Lisensie? Ek het dit. Is jy right now, man? Jy lisensie is in jou beursie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so? Voedselvergiftiging, kaptein. Van gestrandse vleispastei. Ek praat nie met jou nie. Wat doen jy? Ry. Chill, my bra. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Gaan langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek! So wat het jy lê agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Oor my pas, maar net bietjie siek gestrand. Siek gewees, ja, wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is wel geld. Is nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre, môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Wanneer ons skiet nie, Baz. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Okay. Stadig. Baz. Jy, maak oop achter. Buster, van die kar. Haal my kar so wat hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Van die kar, brand hom af. Doe net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hoela, sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, rij achter ons aan. Ons weder wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly. En wacht tot die rest van die kaps kom. Sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouwens ook weet wat aangaan.
Wat sê jy hier alleen in die pad, hm? Dit kan gevaarlik raak, jong. Kom. Hy is swaar. Go! Asseblief nie, Nia. Hoekom nou? Hoekom hier? Maak hem los. Maar die zak af. Piet! Ja? Krijg een gat hier. Alsjeblieft, los mij net. Alsjeblieft. Bula, breng zijn wapen. Jij houdt jouw bek of ik schiet hem af, weet jij mij? Weet jij mij? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit, klop. My fuck, Piet, twee handen. Je zei je kan skiet. Ik heb het al gezien we lopen. Op je TV. My lieve fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstand bietjie by om jou bene skiet uit klip. Go. Nog 'n keer.
Jy weet, hier is als jou skuld. Ja. En jy wil het recht maak. Ja. Misschien dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ek zweer. Bosman, nee! Wat stel jy voor, AJ? Kom, wees jy die baas. Wat stel jy voor? Ek... Asseblief, asseblief. Ek kom binnen so my net vast nie. Hy het Klaans gezichte gesien. Ek en Baz het reeds criminele records. Ek sê mys, ek sal niks sê nie. En jy glo om seker? Nee, ek... Fok, Bosman, dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papie se trust geld om die tik te koop. Solank jy jou eindkies net nie hoef vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Hier is jy baas. Moet nie dit vergeet nie. Piet. Piet. Standa. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Kom dan. Nou. Ek sê skiet op Piet. Dis 'n bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Baz, Jay, kry af! Jy vecht die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen nie, dan val jy terug. Geen geweld, Jesse. Geen geweld. Jy hoor, Ajay. Geen geweld, alsjeblieft. Kom, Ajay. Praat. My kar het gebreek. Charlene. Charlene! Wat dan? Shut up! Jy woord sê, snak jou pie af. My sal. Asseblief! Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer. Jy gaan betaal, weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Piet, doen met jy met doen. Wag. Jy ook nou een probleem. My ma het my geleer, mens mors nie met kos nie.
Die man moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet op. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansiers wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Nou. Sorry, AJ. Luria. Wat is haar naampie? Karabo, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binnen. Ek wil jou oogie verloor. Emma. Emma. Wat is een mooie ma. Oula. Je mors met tijd. Kom, Emma. Ons wil we nou. Nee. Kom. Nee. Kom, ja. Nee. Nee. Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. Thank you.
Enigiets is 'n wapen. Alles is 'n wapen. Donners 'n meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Bevat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou op fuck nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Nee. Fuck! Waar de fuck is jij? Ze is weg. Wat? Mijn peetje is weg. Hoe? Ze is de sleutel gekry. Jij is een moroon. Kry haar. Nou. Is die my skuld nie? Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Bas J vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
kos, maar die kar is nog hier. Maar sy het al voort saam toch gevind. Dat is die sy nie. Haar naam is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kaarse registratiepapier is sy van Stellenbosch af. So sy is van hier nie. Lyk soos sy iets uit haar kaarse boot uitgehaal het. Hou vas. Lyk as sy oor die pad is, in die veld in. Jay. Jy beter kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. Ons het nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet daar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by bed. Bosman. Wat? Ek kan ons spoorvat. Hoe nou? Jy weet mos ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Hier oor die draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoor sny is beter as jou skiet. Ek seker. Bes, vir jou spore uit. Ons wil jy met die boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom julle. Let's move, manne. Dis wat sy die kar uitgevat het. Stap toerusting. Toe al die spore weggevee. Ja. Die pad is skoon. Hierdie help ons niks nie. Want toe nou, Piet.
Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy sê al klaar moeg. Mooi, dan kan ons haar makliker vang. Maar sy gaan dors word. Haar borrel wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy's bang. Sy's moeg, verdwaal en sy's dors. Die drasse gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spore? Dis wat sy gaan vat. Maar dis makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Van beter ons wikkel. Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die tweespoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Fok. Jy het paniek. Mooi. Thank you.
Annie sê niks al. Hi. Sê vir my, ry jy dog nog hy wat karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die teer af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens nie. Ek kom. Okay, sien jy da? Ah. Het in die moeilikheid veroorsaak. Moenie nou in ons spore kom kla nie. Die girl is die stupid thing. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant toe. Jy dood seker daarvan. Hè? En jy twee spoorpad teorie. Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. Okay. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy en Boela daai spoor. Pas jy hier af. Ek kan pizza die info. Gebruik die radios as jy iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrot raak. Daarspoor. Maar wacht, wat doe je nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van huislike af. Dit is precies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom, ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewing. Veil water kan jou siek maak. Kan jou stadig maak. Swak. Vat in haar radio.
Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie. Jy het nooit probeer nie. I had to feel fucking daddy issues. So you play? Dankie, Manny. Dis die minste wat ek kon doen. Ek sê jammer oor die omstandighede. Gesê, kom ons koop vir jou 'n nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Wat het hier gebeur, Jock? Vijf, dalk 6 maand. Hulle is hier, Emma ook. Jacques, ek dink ons moet die polisie bel. Ek dink nie dit gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis is wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die polisie, Jacques. Die engine is kut. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dis rowwe terrein hier. Iets en ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Gooi die water.
toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Ricky. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Nie te dom vir 'n fucking stadsgirl nie, nê. Nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, skarrebol? Hè? Fight op sit nie, hè? Hè? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis. Erger as diere. Jy nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Dan trek ek dit vir jou uit. Sommige mense is erger as diere. Van Jacques Leroux. Van een verkenningskommando. Ek het
nooit opgehou om haar te leer. Sy wou nie meer. Sy was 16. Sy het vinnig geleer, Mani. Sy was verbeter. Verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Verveldkens. Maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Ja, ons dag gekry. Skiet haar, ek kom. Dis nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Boela waar is? Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat the fuck doen jy? Ek swer as jy nie wil gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, skiet haar. Hoor jy my? Gaan nader jou, idioot! Jay, hoor julle? Wat is AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die polisie, Mani. Sê hulle moet die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En as die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jou lyf vergeet nie. Dit sit nog alles daar. Hoop jy is reg. Ek ook.
Hela. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op 'n mens doodgesteek. Jou idioot! Vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula se geweer! Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg tog die hele tyd in een rigting. Sy is op jou spinkie bos van. Hy is 'n moroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpasyn. Your name is Bosman, eh? Geweer en 'n radio. Maar 4 ure gaan ek die polisie bel. Hulle sê dit is 2 ure van julle kar af. So dit gee hulle 2 ure voorsprong. Dalk wil hulle dit gebruik. Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay. Skiet 'n skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En blijf van die radio af! Sintu. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. Kom.
AJ! AJ! Praat met mij! Twee men naar een beetje. Vier om te gaan. Ik ga nog baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ik voel nie lekker. Ek dink is hier water. Jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom! Osma. Daar. Oh, gesê. Het ja. Ons sal sien. Sy is vasgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar frek. Sy het 2 guns. En ons het 5. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Het is die water. Ek voel het ook. Roer julle gatte, dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Go! Thank you.
Want sy skiet soos 'n fucking meisie! Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my?
Jay! Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Ek sal net weghardloop. Ek beloof op my ere woord. Kyk. Daar lê my kat. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof jou. Kyk, kyk nie eens na daai geweer nie. Verstaan jy my? Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hetela. Mooi so. Te bang met de meisje te bekleiden. Ik zie haar wees. Waar meisje recht. En ik kom bij ze aan. Yeah.
My favorite kombuis werk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dag, Bob Lap. Die teken. Jy moet die teken hard. Jy moet hem vol doodmaak. Hier binnen. Oh,
afskiet vandag. Dis hoogtyd. Thank you.